Goeiemôre aan almal vanoggend. Wat die heerlike dag is in die lekker reën gehad gisteraan, lekker warm vanoggend. As daar mense is wat ekstra warm kry, veral party vrouens wat 'n privaat somer het, daar is waiers daar agter. So kyk so Veronica. So jy is welkom as jy 'n waier wil hê vir jou waier te kry. Daar's asseblief kry. Welkom al die besoekers, elkeen wat vanoggend hier is. So sê dis 'n voorreg om by mekaar te kan wees. Was daar enige verjaarsdae hierdie week? Niks. Manneoggend, Saterdagoggend. Ons sal op die mannegroep sê waar is genre beplanning te wees. Ons kan nog nie gaan braaivleis hou nie. Ons is amper daar, volgende maand. En dan volgende Sondag is nagmaal Sondag en dan ook die breek van die vas. So nooi julle hartlik uit om saam met ons te kom deel volgende Sondag met ons nagmaal. Dan is daar tienerbediening volgende Saterdag by ons huis. Ons vra aan tieners. En as jy dalk van 'n tiener weet, en 'n tiener is iemand wat nog in die skool is. Al is jy 19, is jy nie meer 'n tiener nie. Jy moet nog in die skool wees. So, as iemand dalk van tieners weet wat wil by mekaar kom, dit gaan net 'n swem en 'n weet jy wat Ruben beplan. Maar jy moet jou kostuum saambring, dis 'n vereiste. En jy kan ongelukkig nie kom nie. So, as jy tieners het soos julle, Bianca, julle is welkom hulle in te bring. Ek sal Ruben vir my die tyd gee, dan sal ek dit vir julle deurgee hoe laat dit gaan wees. En min of meer sê dit seker 2-3 ure wees. Mens weet ons nie hoe die jong klomp se koppietjies werk, hoe lank wil hulle swem en hoe lank wil hulle nie swem nie. So, maar ek dink dit gaan net 'n lekker by mekaar kom wees vir die jong mense. Kom ons sit net so en ons open met gebed. Almagtige God en Vader, dankie. Dankie dat U ons seën. Dankie dat U vir ons liefhet. Dankie vir elke dag wat U vir ons gee. Dankie dat ons kan saamkom in U naam. Dat ons kan weet ons is hier met die gemeenskaplike doel om U naam groot te maak, om U te eer, om U te loof en om U te prys. Ag Here, wat 'n wonderlike dag is dit nie. 'n Dag wat die son skyn, 'n dag wat U gemaak het. 'n Dag wat ons kan uitsien om U lig te skyn. Om U naam te verheerlik en om U naam uit te dra na buite. Ons loof U naam, die naam van Jesus Christus. Amen. Ons kyk hier na 'n paar kindertjies. En ek dink ons almal het al dit beleef. Dis dalk nie jou kind nie. Of dalk iemand wat jy ken se kind. Of dit is dalk jou kind. En vir die wat nog nie kinders het nie, julle kinders gaan ook op 'n stadium daar kom. Maar elke kind, as hy in die winkel kom, dan sê hy, kan ek hierdie kry asseblief? Kan ek hierdie kry asseblief? As 'n groot blief. My kind het altyd gesê, ek het wou dit nog altyd gehad het. As ek maar jy het een van hulle by die huis. Maar nou nog altyd hierdie een ook gehad het. So, kinders is kinders. En as die ouer nie reageer, terwyl haar kind in die trolley so sit nie, dan hoor jy oor en oor en oor. Wat jy staan daar en dan begin jy geïrriteerd raak met hierdie mense. Kry jou kind net gedissiplineerd asseblief. Want dit is partykeer raak dit irriterend. Ons was gister weer in 'n winkel gewees wat so kleintjie so fluitjie stem het. En dan dink jy, ek gaan dinge met hierdie kind doen. Maar hoe kon doen kinders dit? Want het werk. Vandaag leer ons van volharding. En soms ek moet net hierdie ding probeer uitsorteer. Jy sien dit nou as tegnologie begin teen jou werk. Soms bid ons net een keer 'n dag. Partykeer kom ons en ons sê,
Ag, ek het ons gebid vanoggend. Ander keer kom dit en ek het gebid vanoggend, maar ek is nou op 'n groot nood. Dan skiet jy so vinnig 'n skietgebed op. Ek sê, Here, help my net gou-gou. Ons kan iets by hierdie kinders leer. Ons kan 'n paar lesse by hulle leer. Nie om te kerm nie, maar om te volhard. Om te vra in die geloof en aan te hou vra. Want wat gebeur as ons vra en ons kry dit nie? Ons raak mismoedig. Want ons leef ons in die mikrogolfoonwêreld. Ek het my gebed ingesit, as die klokkie lui wil ek hom uithaal en hom geantwoord wees. Klaar. Dit is, daar's nie tyd vir wag of vir iets nie. En as die Here nie vir jou 'n antwoord onmiddellik gegee het nie, of jou saak reggestel het nie, dan begin jy onmiddellik weer te twyfel. Dan dink jy, maar hoekom nou? Wat het nou gebeur? Hoekom is my gebed nie beantwoord nie? Ek het mos nou gevra. Ek wil iets anders voorstel vandag, wat jy in jou gebedslewe kan begin toepas. En dit is om tot die besef te kom, dat die Here nie vir jou sê, jy kan dit nie kry nie, maar dat hy vir jou sê, nee, wat jy voor gevra het, is dalk nog nie gereed nie. Of die alternatief is, nee, jy kan dit nie kry nie, want jy is dalk nog nie gereed om mee te werk waarvoor jy gevra het nie. Nou baie van ons vra vir 'n paar miljoen rand. Dalk is jy nog nie gereed vir daai paar miljoen rand nie. Dis waar vir die Here vir jou nog gee wat jy nodig het. Hy voorsien in jou daaglikse behoeftes dag tot dag. 'n Maand terug was dit nuwejaar gewees. Ons is al besig almal gesê, maar wat gaan hierdie jaar gebeur? Die eerste maand is verby, het hom al klaar afgeskeer van die kalender af. Ons is in die tweede maand alreeds en die Here het alreeds voorsien ook. Laat jy die eerste maand kon deurkom. Januarie was toe nie so lank as wat ons gedink het nie. Ons het oorleef, ons het geëet, ons kon deurgekom het. Maar dan kan God ook vir jou sê, nee, ek voorsien nie dit vir jou wat jy vra voor nie, want ek het iets beters vir jou. Jy vra vir dit, maar ek kan vir jou soveel beter gee. So maar ek spoei jou in die rigting, totdat jy reg is. Sal dit jou manier van bid verander? Sal dit jou manier van mens wees verander om te dink, ja, dalk vra ek, maar dalk is die Here besig om my te werk om vir my beter te gee as ek wil hê. Want ek is nog nie gereed om te ontvang wat ek wil hê nie. Nou, dalk is dit die regte tyd, of op God se tyd, wat hy sal sê, ja, jy is nou gereed, ek het jou voorberei. Ek dink dit sal ons almal se gebedslewe net soveel verryk om te weet, ek kan tot die Here nader, ek kan hom vra vir iets, maar ek gaan in afwagting wees hierom. Ek gaan nie 'n tantrum of 'n woedebui in 'n winkel uitgee, in my lewe uitreik, en begin op almal skree en te keer en ongelukkig wees in myself, omdat ek nie die Here hoor nie, omdat ek dink die Here hoor my nie. Maar die volgende keer as ek bid, kan ek besef, hierdie is 'n kragtige sleutel van volharding wat ek het, om my geloofslewe voor die voete van die Here te sit, en vir die Here te sê, ek is gereed om te ontvang, wanneer en wat U vir my sal gee. Kan ons op daai punt kom, wat ons gaan sê, ek vertrou tot my gebed aan die Here toe. Ons gaan vandag sy boodskap gaan vertrou op God wees. En ons boodskap gaan uit Nehemia uitkom. En Nehemia het 'n geloofspakket, amper wat ons kan deurwerk om te sê, elke gebed wat Nehemia gebid het, vir die tydperk wat hy gebid het, kan ons ook vandag in ons lewe toepas. Kom ons staan saam en ons gaan tot eer van die Here in lof en gebed sing ons die volgende 2 liedere saam. Staan gerus. Sit gerus. Ons gaan nou so 'n klein video kyk. En dis 'n ouetjie, sy naam is DJ Fire. En hy gesels met sy baba kind.
As jy julle almal weet, ons het nog 'n baba in die huis. En party daar dan dink jy, weet jy, hierdie kind kan nog nie terugpraat nie. Hoekom praat jy so met hom? Dis ons as mens wees, soos ek vir my skoondogter nou dag gesê, jy gaan gou leer om Jalen te praat, want die seentjie se naam is Jalen. En aanvanklik het sy my nie geglo nie, maar nou kan sy kom en sê, hy wil dit hê. Sy doek is vuil, hy wil dit hê. Hy lê ongemaklik. En dan maak sy hom reg, jy het klaar geleer om Jalen te praat. Want ons is ingestel as ouers om op 'n punt te kom, jy verstaan jou kind al kan hy nie praat nie. Jy weet wat hy eintlik vir jou probeer sê. Partykeer nie regtig nie, partykeer maak jy soos DJ Fryer, kom en hy voer 'n gesprek met 'n kind wat nie kan praat nie. So, kyk gerus gou saam, dis nie 'n lang video nie. Late work on that, right? Yes. Did you understand it though? No. Bus. Yeah, it's less. I don't know what I don't know what you're gonna do that season, but then you get some stuff this time. Exactly what I was saying. Oh yeah. You're right, no right, yeah. You know what I'm saying? Don't the same stuff, you know what I'm saying? Yeah, that's like that, yeah. Yeah. Like go somewhere else that no break here, you know what I'm saying? Yeah. You gotta go ahead and dig in there. You know what I'm saying? What in the world? Don't do it here, you know what I'm saying? Yeah. Yeah. Really? I thought the same thing. You think that? You think that like, oh, that's crazy. Nou, weet vir julle, jy mag nie woord verstaan nie, maar sy pa het hom verstaan. En dis wel Jan, dat hy kan sin maak in hierdie brabbeltaal wat hy mee is. En hy kan dit omskep in 'n sinvolle gesprek. Hy het 'n verhouding met sy seun en hy kan met sy seun praat en hy verstaan self nie, maar hy kon interaksie hê met hom. En hierdie seentjie beïndruk mense ook in so 'n mate so dat hy praat met sy pa, so hy kontak met sy pa, maar hy ook kontak met die kamera, want hy kyk ook vir die kamera om te sê, kyk, ek weet julle neem my af, maar ek is besig ook, ons is in gesprek. So daar's 'n koneksie tussen sy pa en die kamera, en dit is 'n brabbeltaal. Dis 'n taal wat hy op sy eie is. En dit het my ook laat dink aan 'n gebed. Iets wat met ons gebeur terwyl ons in gebed is. God maak sin van ons brabbeltaal. Want baie keer vra ons vir die en ons praat oor die, maar dan spring die gedagtes en dan gaan ons weer soontoe en ons praat bietjie daar en dan kom ons weer terug en ons praat bietjie. Maar God maak sin daarmee, want ons is in verhouding met hom. Ons is daar dat hy weet wat ons sê, wat hy weet eintlik wat ons bedoel om te sê. Want ons weet nie altyd wat ons wil sê nie. Maar hy reageer uit ons gebare uit en met die koneksie wat daar tussen ons en die Here is. So kan God ook met ons in 'n koneksie inkom. Want nou is die vraag wat baie mense ook vra is, wat is gebed? En hoe dink ons oor gebed? Baie mense sê, dankie Here vir die nagvis, seën hierdie dag, amen. Want ek is haastig, ek is so 'n bietjie verslaaf. Maar môreoggend verslaap ek weer 'n bietjie, môreoggend slaap ek weer 'n bietjie, en elke oggend brabbel ons net so gou gebed gehad. En dan in die aand voor ons gaan slaap, en seën ons weer die aand en hou ons veilig deur die nag. Dis 'n amper 'n gebed wat verskriklik baie mense bid. Ek onthou as 'n klein seentjie het my ma ingekom, en sy my sê, het julle al gebid? Dan moet ek op my knieë voor die bed gaan staan, my hande vou en om te bid, en dis 'n rympie wat ek afgesê het. En eendag het ek gesê, maar ek wil nie meer die rympie sê nie. Bid! So, bid sal jy bid, al is dit 'n rympie wat jy moet bid. Maar
Ons is almal, het baie keer die vraag, wat is in 'n gebed? Hoe hoor die Here hierdie gebed? Want die algemeen is, mense dink 'n gebed is om vir God iets te vra. En ons lees dit ook in Lukas 11:9. Bid en vir jou sal gegee word. Want ons moet bid en ons moet vra en die Here sal vir my gee. Nou die Griekse woordjie vir bid is alteio. En alteio beteken vra. Maar vra, die vraagwoord is alteio. En alteio beteken om te vra. Maar omdat Lukas 11:9 sê, bid en vir jou sal gegee word, het baie Bybelvertalings ingekom en die woordjie alteio gebruik, wat bid beteken om te sê, ons gebruik dit as vra. So in baie vertalings sien jy dan, staan daar vra en vir jou sal gegee word. Maar alteio beteken bid. So dit het duidelik met bid te maak. En dis ook soos Jesus vir die disippels op pad na Getsemane toe beloof het in Johannes 16 vers 23. Alles wat julle vir die Vader sal vra in my naam, sal hy vir julle gee. So daar het 'n verwarring ondergekom met die woordjie alteio. Want nou kom mense en ons dink, okay, as ek bid, dan moet ek vra. Ek moet in 'n posisie ingaan dat eers my vraelys reg het, amper soos as jy gaan uit eet. Jy kyk eers na jou spyskar en sê, dit wil ek hê, en dan kom die waiter en hy sê vir jou, okay, wat wil jy hê, en jy gee vir hom wat jy wil hê. Jesus is nie die waiter nie. Ons kan nie kom en gaan sê, maar weet jy, ek my vraelys opgestel, nou wil ek my vraelys beantwoord hê nie. Want alteio is bid. Dis ook reg, Jesus sê vra, maar ons moet ook in gebed ingaan. En dit is vandag, wat is hierdie gebed? Die verstaan van gebed is opgesluit in die mees gebruikste woord in die Hebreëse taal vir gebed, en dis tefillah. Met tefillah beteken, tefillah kan ook verbind word aan die Hebreëse werkwoord palal. En palal en tefillah saam beteken is om tussen beide te tree, om in te tree, om te oorweeg en dan ook om te taxeer. Julle weet ons, as jy woord het, het hy altyd so 10 woord betekenisse. Maar tefillah en palal se woorde is omtrent almal dieselfde. Dit beteken alles om te gaan oorweeg wat ek gaan sê. En hierdie woordjie, Hebreëse woord tefillah, roep dan ook op dat mens in 'n gesprek moet wees tussen jouself en God. Dis 'n gesprek wat ons al begin verstaan het in Genesis 14 met Abraham, waar Abraham in gesprek gekom het met die Here en gebid het en gekom het en gesê, Here, ek wil sekere goeders hê, want die eerste gesprek wat ons lees in die Bybel was waar Abraham ingekom het en begin onderhandel het in gebed oor Sodom en Gomorra, eintlik oor die stad Sodom. En ons almal weet, hy het gegaan en hy het bid en hy het gesê, Here, as daar 50 regverdiges, sal u die stad spaar. En hy het gebid en die Here het gesê, ons sal vir 50. Nou soos 'n tipiese kind, as ek my sin hier kry, dan kan ek ons nou daar kry, en dan kan ons nou daar kry, en so push jy the boundaries. Jy wil altyd gaan kyk om te sê, kan ek daar 'n bietjie meer kry vir die Here, as wat my ouers vir my gee, en in die gebed het Abraham dan ook op dieselfde vlak gekom, kan ek daar 'n bietjie meer kry. En toe gaan hy en hy gaan begin onderhandel, en hy sê, Here, as daar 45 geregtiges is, sal hy die stad spaar. En die Here het gesê, dis reg so. En die oomblik toe die Here sê, dis reg, toe gaan hy en hy sê, maar kan ons dan minder kry, nou eintlik op 10 is die streep in die sand getrek en gesê, as daar 10 geregverdiges is, sal ek die stad spaar. Want dit is hoe die stand van sake was. Abraham van ouds het met God gepraat. Hy het begin gesels. Hy het nie net gesels oor wat ek wil hê nie, maar hy het gepraat oor my besluite. Hy het ook gevra, miskien kan ek dit anders kan laat gebeur. Miskien moet ek dit so die kant omdoen. Ekskuus tog. Daarom is tefillah, hierdie Hebreëse woord, ook vertaal met voorbidding en intersessie. Ons kan nie net die hele tyd my vraelys insit nie. Ons moet ook begin voorbidding doen. Ons moet voorbidding doen vir onsself,
vir ons naaste, vir ons land, maar ook vir die leiers. Voorbidding is amper 'n ongelyke gesprek. Dis 'n gesprek waar ons nie heeltemal op dieselfde vlak is nie. En ons sien hier in Genesis 18 en 19, waar Abraham met die Here gesels. Dis 'n totaal ongelyke speelveld amper, as ek dit so kan sê. Want God se evaluering van die situasie was totaal anders as wat Abraham se was. Abraham het nie eens presies geweet wat in Sodom aangaan nie. Alhoewel hy gegaan het voor die tyd en hy het vir Lot gaan red, het hy nie geweet wat daar aangaan nie. Hy het geweet hierdie stad gaan verwoes word en hy het begin te bid daarvoor. Want Abraham is in gesprek met die Here. Hy deel met hom, hy praat met hom, hy gesels met hom. En daarom nooi Abraham ons ook uit om 'n gesprek te gaan met God. Om elke moontlike situasie wat in jou lewe is, voor die Here te bring. Al is ons kennis hoe gebrekkig, want ons is op 'n ongelyke speelveld hierso. Maar ons kan in ons brabbeltaal met God gaan praat. Ons is daar want hy is lief vir ons. Ons is daar want ons is sy kind. Ons kan met hom intree en in elke moontlike situasie waar daar is, ek kan sê, Here, staan my hierby. Ons kan met een gesprek tree en sê, wat moet ek in hierdie situasie doen? En dit is wat voorbidding belangrik maak. Voorbidding is om vir die Here te kan sê, luister tog net na my. Luister net as ek praat, self al praat ek stamelend, self al praat ek soos 'n babietjie. Al maak ander mense nie uit waarmee ek praat nie. Ek is in gesprek met U. Selfs al kom jy baie keer in jou gebed agter dit, ek is nou uit my diepte uit. Ek is nie nou op 'n plek wat ek kan kom en sê, ek is nou gemaklik om my eie vel wees nie. Want ek is voor die Here in genade en op 'n stadium kom jy en dink jy, Here, wat nou? Nou weet ek nie wat ek wou gevra het en ek weet nie wat ek kan doen. Het dit al met julle gebeur? Was jy al op daai plek gewees die gekom het, Here, asseblief, dis te veel vir my. Maar dan sê ons ook, gebed kom nie net van een kant af nie. Gebed is ook 'n saak vir God. En ons lees in Jesaja 65 vers 7, praat die Here van die tempel as die huis van my gebed. Daar sommige vertalings wat dit vertaal na my huis van gebed. Maar die woord wat daar gebruik is tefillati. En tefillati beteken die huis van my gebed. Laat dit 'n bietjie insink. Jesaja het ons 'n totaal ander idee van gebed. Gebed is iets waarin God self deelneem ook. Nie maar net waar Abraham is maar net 'n mens en God reageer op wat hy gesê het nie. Nee, God kom ook en hy sy eie kaart op die tafel en hy kom en hy sê, ek wil jou intrek sodat jy kan sien hoe ek ook dink. Sodat jy hierdie situasie ook kan beleef. Dis amper asof jy kan kom en jy kan sê, ek gaan in 'n derde persoon in, want nou kan ek sien. Dis nie net altyd my afhanklikheid nie. Dalk moet ek 'n bietjie wag. Dalk het die Here vir my beter op die tafel. Dalk is ek nog nie reg nie. Dalk moet ek net met die Here begin gesels en sien wat hy van my verwag. Waar hy hierdie brabbeltaal van my omskakel in 'n sinvolle geheel, sodat ek die werk kan gaan doen wat hy in sy gedagte vir my in my geplaas het. En dit is waar die tempel die huis van God se gebed genoem word. 'n plek waar hy ons nooi om deelneem, om te bepaal wat aangaan, om deel te wees van mekaar se sake, se doen en late. Selfs al is ons kennis en ons ervaring min, en ons bewussyn en ons begrip is daar 'n bietjie gebrekkig, maar ons is saam voor die Here. Gebed is gesprek. Dis nie 'n vraelys nie, dis 'n geselskap. Gebed is nie net hierdie lysie versoeke wat ons gaan afstaan en sê,
Ek het al my hele lysie is nagekom, hier kort nog enetjie, kom ek gaan bid oor hom nie. Nee, gebed is 'n gesprek tussen God en ons, waar ons 'n opname gedoen word, wat aangaan, en dan saam besin. Hoe gaan ons hier deurkom? Wat gaan ons doen om die volgende stap te gaan doen? Natuurlik is God die hoofagent. Want gebed kan nie gebed wees as God nie deel is van ons gebed nie. Maar hy nooi ons uit om deel te word van sy gebed. Hy ontvorm ons gebede met hierdie onuitspreeklike versigtiging dat die Gees van die Gees sodat sy wil daardeur geskied kan word. Want ons moet altyd God se wil eerste plaas. En ons lees in Romeine 8:26. En net so kom ook die Gees ons swakhede te hulp. Want ons weet nie reg wat ons moet bid nie. Maar die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sagtinge. Dis die 33 vertaling. En dit is waarom gebed so belangrik is. Dis die Vader wat ons leer, dis die Jesus wat ons leer hoe om te bid tot die Vader. Hoe ons gebed moet amper struktureer. Hoe ons hom moet aanspreek as ons Vader. Want ons bid tot ons Vader. Want ons praat met hom in sy naam, in sy koninkryk. Ons praat van sy wil. Ons praat met hom oor die sake van voorsiening, van vergifnis, van versoeking, maar ook van die bose. Lees ons in Matteus 6, in die Onse Vader. Ons deel met hom wat ons waarneem. Hoeveel keer bid jy en sê, Here, ek het vandag die mooiste blom gesien. Vir my geval die mooiste berg gesien. Daar's altyd 'n bergpunt of 'n bergkoppie wat jy nog nie gesien het nie. Of 'n boom wat uitstaan wat jy elke dag verbyry en eendag is jy, wat 'n mooi boom. Deel jy dit met die Vader om te sê, Here, wat 'n mooi plek bly ons in. Wat ons agterkom. Wat dink ons? Gesels ons dit deur met die Here en oortuig onsself dat hy die beste wees. Dat hy die beste sal wees in sy naam, in sy koninkryk en hoe sy wil op aarde geskied kan word. Net soos op die aarde, net so ook in die hemel. En hy gaan ons gaan voorsien van ons daaglikse brood. Ons gaan help om vrede te maak in ons verhoudings en die pad met hom te kan stap. Tussen die versoekingsdeur en dan ook uiteindelik die oorwinning oor die bose. Daai ding in ons lewe wat vir ons die pyn veroorsaak. Daai ding in ons lewe wat ons kan kom en sê, help my net oorwin aan hierdie een saakie. Dis hierdie vertroue wat die Here wil bou in jou vandag. Dat jy ons sal vertrou, dat as hy luister, dat hy in 'n gesprek met jou sal tree. Om te gesels oor die sake wat jy vir hom bring, om deur te gesels. Nie die lysie te gee en te sê, hier is my versoeke lysie. Maar ons staan nou kyk, na Nehemia. Wat het aanleiding gegee dat Nehemia in sy bed afgesak het en gesê, Here, asseblief, ek kan nie meer nie. Want Nehemia, sal ons nou lees, is 4 maande in gebed gewees. Nou weet jy van julle nie, maar ek het nog nooit 4 maande oor 'n saak gebid nie. Want dit is net amper ondenkbaar. Want dit gaan elke dag daarvoor vra. Want ons as mens gee baie keer op as jy nie reg wil nie. Jy wil nie meer hierdie gedeelte hoor nie, so ek gaan nou maar oor iets anders te bid. Want dis ons menswees. En ons gaan vandag sien hoe Nehemia gevas en gebid het vir 4 maande lank. Maar wat het aanleiding gegee? Die volk was al terug in hulle land gewees. En hulle was in ballingskap en hulle is nou terug in hulle land en hulle
Maar dit is al 'n eeu terug, dit is 100 jaar al terug in hulle land. So daar was nie eintlik probleme gewees om oor te gaan bid nie. Hulle het nie eintlik iets gehad wat hulle moes seker maar daar afhaal. Okay. Hy wil nie af nie. So die volk was terug uit ballingskap uit, al 100 jaar, of amper 100 jaar, lees ons. Die tempel is herbou. Die oorlog is afgekeer deur of die beoogde volksmoord gewees wat Xerxes gelei het, en Esra en Mordegai het dit al afgeweer. Die volk se gehoorsaamheid aan die wet is herstel. So daar was nie meer probleme in die volk gewees nie, maar nou het Nehemia gegaan en hy gaan bid. En want dan kom ons begin by Nehemia en ons by Nehemia 1, ons lees dat hy hierdie ontstellende nuus gekry van Hanani af, dat die Jode in Juda in 'n groot ellende en in smaad gelewe het, dat die mure van hulle stad geval het, en dat hulle stadspoorte alreeds aan die brand is. So ons gaan nou saam lees van Nehemia 1, die geskiedenis van Nehemia, die seun van Hagalia, en in die maand Kislew, van die 20ste jaar, toe ek in die vesting Susan was, ons gaan net terugkom na hierdie Kislew, die maand Kislew, het Hanani, een van my broers gekom, en hy die manne uit Juda, en ek het hulle gevra na die Jode, die vrygeraak is, wat oorgebly het in die gevangenskap, en na Jerusalem. En hulle het my gesê, die oorgeblewenes wat vrygekom het uit die gevangenis, daar in die provinsie, verkeer in groot ellende en in smaad, en die muur van Jerusalem lê stukkend, en sy poorte is met vuur verbrand. So dit is nie goeie nuus nie. Daar was nou nie Facebook dat ons sal kom foto's sit en sê, so lyk dit nie. So hy moes op hierdie man se woord gegaan het en gesê, my geboorteland, my geboortestad is verwoes. En sy eerste reaksie wat hy gehad het, was om aan die huil te gaan. Hy het gaan sit en hy het gehuil, en hy het vir dae lank het hy gehuil, lees ons. En hierdie ellendige situasie daarna, met vas en gebed, na die God van die hemel toe verneem. Ons lees nou verder. Ag Here God van die hemel, grote en gedigte God, wat die verbond en die goedertierenheid hou, vir die wat U liefhet, en U gebooie onderhou. Laat U oor tog opmerksaam en U oë oop wees, om te luister na die gebed van die knegt, dag en nag, vir die kinders van Israel, U knegte, terwyl ek die sondes van die kinders van Israel bely, wat ons teen U gedoen het. Ook ek en my familie het gesondig. Ons het baie verkeerd gehandel teenoor U, en ons het die gebooie en die insettinge en verordeninge wat U aan Moses, U knegt, beveel het, nie gehou nie. Dink tog aan die woord wat U aan Moses, U knegt, beveel het, naamlik, as julle ontrou is, sal ek julle onder die volke verstrooi. Maar as julle tot my bekeer en my gebooie onderhou, en dit doen, al was julle verjaagd is aan die einde van die hemel, dan sal ek julle daarvandaan versamel, en hulle bring na die plek, wat ek verkies het, om my naam daar te laat woon. Vers 10, hulle is tog U knegte, en U volk wat U verlos het, deur die grote krag, en deur U sterke hand. Ag Here, laat U tog opmerksaam wees op my gebed, van U knegt en op die gebed van die knegte wat verlang om U naam te vrees. En laat dit tog vandag U knegt geluk, en verleen hom barmhartigheid, voor die oë van hierdie man. Ons kan sien, hierdie is 'n woordgelade, indringende gebed, wat soos talle gebeure in die Bybel begin, by God se posisie, en sy status in die hemel. Hy is die God van die hemel, die groote en die gedigte God. Maar hierdie God is nie die God van die skepping nie. Hy is ook die God van die geskiedenis. Die een wat die verbond in stand hou vir die
wat hom liefhet en hom gehoorsaam is. Daar's 'n voorwaarde. En Nehemia maak staat daarop, dat hierdie God sal ingryp in die loop van ons lewe. Terwyl hy dag en nag die skuld van God, van my volk voor God bely. Maar ook die van my familie. En dan die laaste een, onsself. Bely ons vandag in gebed ook ons skuld. Nie net die volk se skuld nie net my familie se skuld nie, maar my skuld ook. En dis immer waarom hierdie volk 170 jaar terug in ballingskap geneem is. Maar hulle is nou al amper 100 jaar terug in hulle land. Maar dinge kom nog steeds nie reg nie. Nog steeds is daar probleme, nog steeds is dinge nie in plek dat hy moet loop soos hy moet loop nie. Die skuld van die verlede is swaar op hulle. Ons is 'n volk amper identifiseer daarmee. Maar die skuld van ons verlede lê ook swaar op ons. Maar ons sien hierso, Daniel het dit al reeds bely. Hy het reeds die skuld voor die Here bely. En die Here het hulle dan terugkeer na hulle land toe. Esra het ook die skuld bely. En sy 'n beweging aan die gang gesit om met die volk, om hulle te kry, om in gehoorsaamheid aan die woord te leef. So hierdie volk leef al reeds in gehoorsaamheid aan die woord. Ons lees dit in Esra 4. Maar nou gaan Nehemia en hy bely daardie skuld verder voor die Here en hy gaan terug op die Here se beloftes. Dat as sy volk oor wie sy naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid en my aangesig soek en hulle bekeer van hulle verkeerde weë, dan sal ek uit die hemel uit hoor en hulle sonde vergewe en hulle land genees. Ons ken almal daai vers. Ons het dit al hoeveel keer gehoor. Nehemia se gebed word gedra aan die een kant van vertroue en appel en aan die ander kant aan 'n verbondsbelofte van die Here dat hy hierdie volk sal help. Hy het immers reeds aan Moses beloof om hulle terug te keer en hulle terug te bring land toe, of na hulle eie land toe, en hulle te versorg as hulle tot inkeer kom en sy gebooie onderhou. Hierdie woorde Hierdie woorde is ook geskoei op die boek Deuteronomium, Moses se derde preek in Deuteronomium 30. Maar dit verwys ook na die wette en van die woorde in Psalm 19 en ook in Psalm 119. En dan aan die ander kant word het gedra deur die vertroue dat die Here vir Nehemia voorspoedig sal laat wees. Dat hierdie roeping wat Nehemia gekry het, dat hy so intuïtief in sy hart aanvoel, dis wat die Here wil hê ek moet doen. Dat ek kan gaan en gaan sê, ek kan 'n gebed voor God nader. Ek kan op 'n plek kom wat ek die Here kan herinner aan sy woord aan Moses. Maar ook aan die feit dat Nehemia die Here wil dien. Soos daar gaan ook 'n klomp ander gelowiges is in die volk. En ons kan dit ook vertaal met wat hulle vind vreugde in die vrees vir die Here. Ons het nie nodig om die Here te vrees nie, maar ons het ook 'n afhanklikheid van God. En ons is ook bewus daarvan dat die Here is, hy is nie vrees nie, maar kan nie op die woord kom nie, maar ons is amper in 'n onderdanigheid in hom en sê, Here wat U wil. Maar ons sien ook in hierdie gebed, so dit gesê te gaan terugkom na Kislew. Nehemia het die boodskap gekry in die maand van Kislew. Nou Kislew op die Joodse kalender is min of meer in Desember. En dat hy gebid, en hy sê, en hy het gebid tot in die maand van Nisan, wat die eerste maand is. Nou dis min of meer in April. Ek sê min of meer, want die Jode se kalender en opkalender was nie naby mekaar nie. So hy het hierdie 4 maande het hy aan mekaar gebid. En vir God gevra, Here, ek wil met die koning gaan praat. Ek wil iets doen aan Jerusalem, maar ek weet nie wat om te doen.
En dan uiteindelik na 4 maande gaan hy en hy gaan praat met die koning. En Nehemia sê, laat dit tog vandag die knegt geluk, en verleen hom barmhartigheid vir die oë van hierdie man. Ons praat nie meer in hierdie taal nie. Die 33 Bybel het 'n manier van Afrikaans wat vir my vreemd is. Want ek praat nie, Here laat dit my geluk nie. Here maak my gelukkig, dat ek u barmhartigheid kan kry om met die koning te gaan praat. Nehemia het op hierdie punt in sy gebed gekom, dat hy besef het, hy gaan nou moet optree. Vandag is die dag wat hy met die koning moet kom. Nee, dis nie wat daar staan, ek weet nie hoekom ons daai op nie. Hy gaan in 'n gebed en hy gaan sê, Here, vandag moet u my asseblief help. U moet hierdie barmhartigheid oor my kom, sodat ek met hierdie man kan gaan praat. En ons sien dan ook Nehemia se posisie in hierdie hofhouding van die koning, was eintlik, het goed geleen daartoe dat hy met die koning gaan praat. Want Nehemia was die skinker gewees. Hy het 'n posisie van verantwoordelikheid in die koning se hof gehad. So hy kon na die koning toe gaan. Hy kon met die koning gaan praat. Nie wat ons vandag is, maar hy was beter as die volk. Hy het 'n hoër kans gehad om met die koning te kan praat as met die volk. Maar nog steeds het hy gegaan en hy het dit deeglik gaan deurbid. En die dag wat hy besef, vandag het die dag aangebreek. Vandag gaan die Here my voorspoedig maak. Vandag kan ek met die koning gaan praat. En na hierdie 4 maande se voorbereide gebed en onderskeiding van die regte tyd en vir optrede, kry Nehemia dan die opening. En ons lees dan in hoofstuk 2 vers 1. En in die maand Nisan van die 20ste jaar van koning Artasasta, toe daar wyn voor hom was, het ek die wyn opgehef aan die koning gegee. En omdat ek nooit voor hom bedroef was nie, het die koning my gevra, waarom is jou aangesig so bedroef? Jy is tog nie siek nie? Dit is niks anders as om hartseer te wees nie. Die reël was dat niemand negatiewe emosies in die teenwoordigheid van die koning mag vertoon nie. So Nehemia was met reg bang vir wat die koning kon doen. En ek het hom baie bevrees geword en aan die koning gesê, mag die koning ewig lewe. Waarom sal my aangesig nie bedroef wees nie, terwyl tog die stad van my vaders begrawe is, woes lê en sy poorte deur vuur verteer is. Nehemia was goed voorbereid en sy reaksie is besonder raak verwoord. Hy fokus hier op sy eie verbintenis met Jerusalem, wat in puin lê en waarvan die poorte verbrand is, in terme van sy voorvaders se grafte. Want hy weet, die Perse het respek gehad vir die dooies. En daai respek het na in hulle hart gelê. Die koning kon dus nou identifiseer met Nehemia se bedruktheid. En daarop vra die koning my, wat is dan jou begeerte? En ek het vir die God met die hemel gebid en aan die koning gesê, let bietjie op hoe Nehemia woordspeling doen. My vrou sal sê, hy weet om die game te speel, maar hy het die regte woorde gekies. Want hy het eers gegaan in gebedsafhanklikheid. Hy het 'n skietgebed eers opgesê voor hy met die koning gepraat het. En dis die eerste keer in die Bybel wat ons so iets lees. Dat iemand in 'n gesprek is en dan gou 'n skietgebed opsit en Here help my net en dan gaan ons verder aan. As die koning dit goed vind en as u dienaar welgevallig is in die oë, stuur my dan na Juda, na die stad waar my vaders begrawe is, dat ek dit kan opbou. Sy antwoord op die koning se vraag is duidelik vooraf beplan. Waarskynlik in daai 4 maande van vas en bid. Nehemia vra dus dat die koning hom moet sanksioneer om te gaan, om die stad te gaan opbou. Maar let ook veral op dat hy van die mure praat. En hy noem ook in die stad se naam.
Hy sê dis in die provinsie van Juda. Hy sê nêrens noem hy die naam Jerusalem nie. Want Artaxerxes het nie lank voor dit nie, het hy gesê, Jerusalem sal nie herbou word nie, want daar was nie Israeliete nie, wat beswaar afgeteken, dat die stad herbou moet word. So die naam Jerusalem kon die koning dat herinner het, dat hy dit alreeds afgekeer het. Vernuftig. En toe vra die koning vir my, terwyl die koning langs hom sit, hoe lank sal jou reis duur en wanneer sal jy terugkom? Nou jy kan ons sien, dat die koning, haar naam is Damaspia, dat sy was daar gewees, so dit was nie in die hofsaal gewees nie. Hierdie moes in 'n plek gewees het waar hulle in 'n meer intieme verhouding was, in 'n meer intieme plek was, waar die koning saam gesit het om hierdie geleentheid te bespreek. En dan kan ons ook aanneem dat die koning was Nehemia goedgesind gewees, want anders sou sy nie by gewees het nie. En dan op hierdie vraag, dan sien ons dat Nehemia begin, en terwyl die yster warm is, sê hy, nou kan ek hierdie yster smee. Nou is ek op die punt om met die koning my behoeftes te deel. En dan lees ons vanaf vers 7, en ek het hom 'n bepaalde tyd aangegee, en aan die koning gesê, as die koning dit goed vind, kan hulle vir my briewe saamgee aan die gouverneurs wes van die Efraat, dat hulle my laat deurtrek, totdat ek in Juda kom. En 'n brief aan Asaf, opsigter van die pad van die koning, dat hy my hout lewer, om die poorte van die vesting wat by die tempel behoort, met balke uit te lê, en vir die muur van die stad, en vir die huis waar ek sal intrek. Ons sien hierso, Nehemia kry die pinkie, maar hy gryp die arm. Want hy het gesien die geleentheid is reg. Ek kan nou vra vir alles wat ek nodig het. Hy het alles wat hy nodig het hy alreeds deurbid. Hy het dit reeds gehad, maar hy het nie geweet of die koning het vir hom gaan gee nie. Maar hy was gereed om sy lysie vir die koning te gee. Om te gaan vra. Ek wil briewe hê vir politici. Ek wil briewe hê vir die staatspensionerie. Ek wil ook 'n brief hê vir die opsigter van die staatspos, sodat ek kan gaan hout kry, sodat my projek kan klaar wees. So terwyl ek met u praat, geef my alles, sodat ek gereed aan die ander kant kan aankom. Want hy het vir 4 maande gedeurbid. Hy het geweet wat om te gaan vra. Hy het geweet wat om te bid. Hy het voor God gebid. En hy het met die koning gaan deurgesels. En ons lees dan, dat die verhoring van sy gebed sê hy, en die koning het my dit toegestaan volgens die goeie hand van my God oor my. Nie oor my gebed nie. Hy gee die eer vir die Here. Die Here het Nehemia laat slaag volgens die goeie hand van my God oor my. En dan stuur die koning nie net, hierdie is amper soos 'n very mark advertensie. Ek het meer gevra as wat ek wou gehad het. En die oomblik toe ek het gekry het, toe stuur die koning vir my nog meer. Want ons sien hy het offisiere en ruiters saam met hom gestuur. Hy het beplan om alleen te gaan, maar die koning gee vir hom meer as wat hy wou gehad het. En dis die eenvoudige, helder boodskap wat ons vandag moet hoor. Nehemia mag staat daarop by die Here luister. Hy haal die woord aan in sy gebed, omdat hy vertrou dat God luister. Hy weet, hy kan staat maak op die beloftes van God wat in sy skrif is. Nehemia mag egter nie net staat dat God die God van die hemel en die aarde is nie, die skepper God nie, soos dit in die skrif geskryf word nie. Hy maak nie net staat op dat God die God is van die verlede is nie, die God van die geskiedenis, soos dit ook in die skrif staan nie. Hy maak staat dat God die God van vandag is, en sy beloftes waar kan maak vandag nog. En dis die boodskap wat ons moet hoor. Dit is ten diepste die gebed wat 'n gesprek is met God, wat gebaseer is op die vertroue dat ons weet, God luister vir ons. Al maak ons gebede nie aldag sin nie.
Al het ons baie keer dat dit klink soos 'n gebrabbel, maar ons staan dat ons weet, God is die God wat my gebede kan verhoor. Ek wil jou uitnooi om na hierdie 10 gebede in Nehemia te gaan kyk en dit weer te lees. Ons lees, daar's ook een gebed van Esra. Ons lees dat hy bid en vas om 'n helder visie te kan kry. Hy nader die koning met 'n skietgebed tot God. Hy reageer op teestand met publieke gebed. Wie van ons is daar, dat as jy te veel teestand kry, dat jy sal op die oomblik gaan en gaan sê, ek is nie skaam om in die publiek te bid nie. Ek kan hierdie teestand deur gebed van my af wegvat. Hy roep almal op in gebed, terwyl hy waaksaamheid opskerp. Kom bid almal saam, sodat ons waaksaamheid in die Here kan opskerp. Hy bid dat sy werk bevestig word. Hy vra die Here dat die Here sy hande sal sterk maak, want hy weet, daar wag 'n groot werk op hom. Nehemia vra in gebed, Here, hanteer die teestand teen my. Want daar gaan teestand kom. Hy het geweet, die koning het nie lank voor dit het hy gesê, sorry, hy stad gaan nie herbou word nie. Here, vat u die teenstand weg. Ons sien Esra lei hierdie volk in gebed om hulself aan God alleen te gaan verbind. Hy bid dat sy liefdesdiens nie verlore sal gaan nie. My werk wat ek gaan doen, dat dit nie verniet is nie. Hy bid vir God vir die ontferming en vir die herstel van die Sabbat. En dan tree hy in vir die volk en vir die leiers vir voorspoed. Gebruik Nehemia om vir jou 'n inspirasie te wees in jou eie omgewing, waar jy werk, waar jy bly, waar jy beweeg, om die Here se aangesig te soek, om in die Here se aangesig te kniel en te sê, Here, die roeping wat u in my lewe het, dien dit uit. U het 'n roeping op my lewe geplaas. Here, ek plaas dit in u hande dat u wil geskied. Kom ons bid saam. Here, u woord sê, u is die God van die hemel, die grootte en die gedigte God, die alonbekende, die alwetende, die almagtige, die enigste God. Dankie, Here, dat u my Vader is. Dankie, Here, dat ons vandag tot u kan nader en kan weet, u is lief vir ons. U sê ons kamer is reeds voorberei. U wag vir ons. Here, wat 'n wonderlike dag sal dit nie wees as die dag wat ons kan aankom en kan sê, hier is ek. Waar is my kamer? Waar kan ek u loof? Waar kan ek u nog meer prys? Waar kan ek u naam groot maak? Hoe groot is u? Almagtige God en Vader, ons is dankbaar. Ons is dankbaar dat ons die kinders te noem kan word. Ons is dankbaar vir die vrede, vir u liefde. Ja, Here, daar is storm daar. Daar is storm weer. Daar's bewolkte daar. Daar waar dit soms halfweg van die dag reën. Daar's dinge wat in ons lewe is wat nie heeltemal is soos ons dit graag wil hê nie. Ag, my Here, hoe wonderlik is dit om te kan dink dat u ook hierdie pyn, hierdie lyding, hierdie dinge wat in ons lewe gebeur, die klip in die skoen, dat u dit kan uithaal, dat u dit kan verwyder. Of dat u kan sê, wag bietjie, jy's nog nie gereed nie. Ek het vir jou baie beter beplan. Dankie, Here, dat ons bloudruk in u hand is, en dat ons nie self die meester daarvan is nie, maar dat u ons meester is. Dat u vir ons keuses gegee het, maar Here, dat u ook altyd daar is. Dankie dat u ons sondes vergewe. En Here, dankie dat u
soms uitmaak as ons in 'n deurmekaar taal praat. As ons brabbel in self, as ons self voel as ons nou 'n bietjie in diep water, ons weet nie meer watter kant toe nie, dat U reeds daar is. Dat U reeds die woestyn in 'n Noordland omskep het. Dat U voorsien en dat U die weg gelyk maak. Ons dankie Here vir die genade, vir die seën en vir die vrede in ons lewe. Amen. Paul, kan ek vir jou vra of die offergawe op te neem? Baie dankie. The Lord bless you and keep. Make His face shine upon you, be gracious to you. The Lord turn His face toward you and keep you. The Lord bless you and keep you. Make His face shine upon you and be gracious. The Lord turn His face toward you and keep you. Morgen in ons huis en ons na 'n lied geluister, Dear God, iets meer gee. En ek wil aansluit by ons boodskap, Dear God, iets meer gee. Dit maak nie saak if it's you again. And again, oor dieselfde ding. God wil hê ons moet aanhou vra. Kom ons sê, Onse Vader, dis weer ons. En ons het dieselfde versoek. Vader, ek het vertel en hier is oor die 30 leesstoele. En dit gaan nie oor getalle nie, en dit gaan nie oor mense nie, dit gaan oor verlore siele. Vader, ek glo daar is meer as 30 honger en dors mense in Nelson, wat die stoel kan volg. Maar weet jy hoor nou, Vader, ek wil U vra dat U sal intree, en ons gemeente sal verander, dat ons getuie sal maak, dat mense sal uitsien om saam met ons U naam te kom aan. Vader, en as ons weer keer U vra dat U ons gemeente sal seën, wat ons finansies kan betref, dan weet ons dat die dag dat ons vra, sodat ons in danksegging voor U kan staan en ons eie. Ons sê vir U baie dank in Jesus se mooi naam. Amen. Amen. Ons gaan afsluit met 'n lied en staan gerus saam en sing tot eer van die Here. Want dit is wat die beste vir ons is. Staan gerus.